Die minister is moeg, dit is laat en die dag was lank en veel eisend. Hy sak behaaglik in sy leunstoel neer, die glas in sy hand koel en tintelend. Maar hy voel verbasend opgewonde, die dag sy gebeure was so opwindend. Een wereldklas gehoor waar hy kon pronk en gesels en wys dat hy een van die grootste politici van die moderne era is. Van sy dae as student aan die Universiteit van Pretoria, deur die turbulenties van die oorlogsjare en die Afrikaner se onafhanklikheidstrewes, tot vandag waar die eerste swart president van Suid-Afrika ingehuldig is. Sy rol was prominent, onmiskenbaar, die meester van manipulasie, waar net sy sukses aanvaarbaar was, waar hy God kon speel en kon besluit oor ander mense se lewens, ter wille van wat. Sy oë kom tot rus op die klein voubiljet op sy lesenaar, sy ANC lidmaatskapkaart, vandag per hand ontvang by die opkomende Thabo Mbeki, 'n man met potensiaal, en die versekering in die sagte fluisterse stem. Ons het besluit dat jy die pos van minister van buitelandse sake in die nuwe kabinet gaan kry. Dit sal binne enkele dae aangekondig word. Op my regse vriende mompel hy aan homself en lig sy glas in 'n ironiese saluut. Op Andries, op Eugene en op Constant. As hy nie vir Constant kon ooreed om in Botswana in te gryp nie, sou vandag nie gebeur het nie, sou vandag anders gewees het. Hy sou nie die historiese oomblik van Nelson Mandela se inhuldiging kon beleef nie, die prysende woorde van Chester Crocker kon smaak nie, die erkennende knik van die koppe van die buitelandse politici ervaar nie. Hy dink terug aan sy ontmoeting jare gelede met Andries Treurnecht, die behoefte aan balans, die behoefte aan 'n regse Afrikaner element, die stigting van die Vryheidsfront, Constant se bydra, en dit sonder dat enige een sy groot plan, sy groot misleiding kon raak sien, sodat hy die beste bedeling vir Suid-Afrika kon beding, sy meerderwaardige politieke vermoëns kon bewys, om 'n soft landing moontlik te maak. Hy hervul sy glas, die whisky wat sy gevoelens, sy denke en sy geheue so verfrissend versag. Hy het gewen. Lanseria Lughawe, Junie 1994. Die Boeing 727 lyk indrukwekkend waar dit op die teer geparkeer staan. 'N Werkspan is besig om vrag te laai en groepies manne staan voor die vertreksaal rond. Dit is jare sedert ek die meeste van die voormalige soldate gesien het. Die groetery is hartlik en spontaan. Ek herken vir Tom Cummings en stap na hom toe. Die laaste keer dat ek hom gesien het, was op my broer se begrafnis. Hy is geklee in 'n donker broek en 'n wit hemp en ek sien die vier streepies op sy skouers. Jene Tom, begin ek nadat ons gegroet het. Wat maak jy hier? Ek is die vlieënier, lag hy verlee, toe hy my verwarring sien. Maar moenie worry nie, ek kan hom vlieg. En hy kon. Oor die volgende paar maande sou ek hom en Tony, die medevlieënier, met verwondering dophou, wanneer hulle die groot vliegtuig met die grootste gemak hanteer. Die executives outcome Boeing land 4 ure later op Cabo Ledo in Angola. Ek word deur die vochtige hitte begroet toe ek uit die vliegtuig stap. Ek is verstom oor die groot hoeveelheid bekende manne. Dit wil voorkom of die hele voormalige Suid-Afrikaanse weermag nou deel van die huursoldatengroep is. Maar dis te verstaan, gegeewe die feit dat daar nie eintlik vir oud weermaglede werk in Suid-Afrika is nie. Ek gaan groet vir Brigadier Nick van der Berg, die bevelvoerder, in sy kantoor. Dit is 'n lekker groet. Die laaste keer dat ons mekaar gesien het, was tydens 'n valskermsprong op Saldanha, voordat ek gevang is. Ek word by die Riolonga opleidingsgroep ingedeel met die spesifieke opdrag om die opleiding van die FAPLA spesmagte groep te hanteer. Dis 'n groep wat nog gestig moet word en die verwagtinge is dat dit vanuit die inligtingskringe sal gebeur. Die troepe sal binnekort in Riolonga arriveer. Intussen moet ek help met ander opleiding en sorg dat my lesings in Portugees vertaal word. Ek merk 'n groot groep soldate aangetree op die geteerde vierkant. Hulle kom uitgeput en moeg voor. Waar kom hulle vandaan, vra ek vir Chris Oertel. Van Seremo af, die basis is 2 dae gelede aangeval, 1 lid is doodgeskiet en hierdie groep is onttrek om te kom rus en hergroepeer.
van die lede sal ook teruggestuur word na Suid-Afrika as gevolg van stres. Ek herken heel wat van die manne, sien vir Jose Pedrito in Bede Ops Argon operateer. Hy was lid van die bootspanne, ons geselse bieke en ek kom achter dat sy moed maar laag is. Ek bespreek dit met Duncan Reikaard, die operationele bevelvoerder, en slaag daarin om Pedrito by my ingedeeld te kry vir my Rio Longa opleidingsspan. Ons sou daarna vir baie jare saamwerk en 'n hegte verbintenis vorm. Die groep hier soldate vorm 'n hegte eenheid en gou voel ek deel. Geklee in my nuwe kamoufleer uniform, arriveer ek op Rio Longa, wat vir die volgende jaar en 'n half my tuiste sou wees. Ek deel 'n tent met Anton Beekman en Henk Liebenberg, beide voormalige rekkie, lede van vier rekkie. Die vierde lid in die tent is John Deadman, oud-lid van een rekkie en die stoutgat in die groep. Fiks word is my grootste uitdaging. Na jare op die plaas het ek lui en gemaklik geraak. Nou is dit weer 'n werklikheid en dit vra harde werk, maar ek maak dit. Elke dag word in beslag geneem deur opleiding, oefening, eet en slaap. 'N Sieldodende routine met vrydaande se braai 'n hoogtepunt. In hierdie tyd voer ek onderhoude met die NBC, Namibian Broadcasting Corporation, en met Jeremy Thompson van Sky News, wat vir 'n paar dae by ons op Rio Longa kuier en aan die wêreld verslag doen. Ek kom spoedig agter dat daar uiteenlopende idees oor my aanwending bestaan. Lafras Luting wil my by die spesmagte opleiding hê en Eben Barlow wil my by die PR afdeling betrek. Wat miskien 'n beter aanwending sou wees, gegee my agtergrond, maar Lafras wen en ek bly op Rio Longa. Ons skedule werk op 6 weke in, 2 weke uit. Dit beteken dat elke lid 2 weke verlof neem na 6 weke diens. Teen die tyd dat ek met verlof moet gaan, rig ek 'n vreemde versoek aan Nick van 'n Berg. Ek wil my verlof in Luanda gaan deurbring, soort van op my ou spore gaan loop. Hy staan die versoek toe. Luna vlieg op na Kabuledo en 'n drywer laai ons by die hotel in Luanda af. Vir die volgende 2 weke kuier ons lekker in die stad wat eens my tronk gehuisves het. Die ironie gaan my nie verby nie, maar dit help om closure te bring. Op dag 3 sit ons in die Barracuda restaurant op die eilandgedeelte van die stad, bier in die hand. Ek merk 'n groepie mense by 'n aangrensende tafel op wat kort na ons kyk. Later staan 'n persoon op, kom na my toe en groet met die hand. Captain De Toy, I'm General Jose Maria. Ek en my kollegas is verstom. Jy was 'n gevangene in ons land, tog is jy die eerste en die enigste een in die hele groep wat sy vakansie hier kom deurbring. Ek verstaan dit eintlik self nie, generaal, glimlag ek terug. Maar miskien moes ek dit net weer kom sien, kom beleef en hier kom ontspan. Weet net, kaptein, ons sien dit raak en ons waardeer dit. Ek sal sorg dat die hoogste gesag dit weet. Hy draai na die eienaar wat effens sedewy-agtig nader staan. Hierdie man en sy vrou, alles wat hulle hierdie week hier geniet, drankies, kos, dit alles is op my. Ons het die aanbod dankbaar aanvaar en was elke dag daar. Hoewel ek my besluit om na executive outcomes te gaan mooi verduidelik en gemotiveer het, is Gerrit Nolte, die eienaar van Volmoed in Namibia, ongelukkig daaroor. Miskien was hy bang hy word op die een of ander manier verbind. Die publisiteit was juist nie goed nie. Om daardie rede verlaat ons Volmoed en trek Pretoria toe, sodat ek naby aan 'n lughawe kan wees vir die vlug te Angola toe. Ek los nogtans meer diere vir die Noltes as wat daar was toe ek daar aangekom het. Dit werk beter vir ons vanuit Pretoria. Meer tyd by die huis, makliker vlugreëlings en die rand bly stelselmatig verswak teenoor die dollar. So ons kry elke maand 'n klein verhoging. In relatiewe terme verdien ons goed by executive outcomes, in elk geval volgens my standaarde. En ek geniet my tyd op Rio Longa. Interessante mense, harde werkers, oud soldate. Ons mense met die uitsondering van 1 of 2 lede. Ek onderskei vinnig tussen die skrywers en die doeners. Die skrywers is die wat hulle self voortdurend in 'n nuwe posaanstelling inskryf, nadat die baas ooreet is dat dit baie belangrik is. So ons sien manne terug huis toe vertrek omdat hulle 'n hand gelig het. Goeie, bekwame soldate,
maar nooit 'n penpusher nie. Baie keer juist die oorsaak van die onmin, skrywers van die reels, maar bitter ver weg van waar die skote klap. Ek loop my ook in die geskrewe bureaukrasie vas. Ek word vir weke geïgnoreer omdat ek 'n voormalige kennis en my militêre junior op sy naam noem. Ek kry niks reg of deurgevoer nie. Ek besluit om hom op sy selfgegewe executive outcomes rang aan te spreek, minderwaardig en eerbiedig voor te kom. Kolonel spreek ek hom aan tydens 'n oggendkonferensie. Die spesmagte opleidingsgroep vorder goed en ons bied volgende week kering aan. Daar daal 'n skielike stilte neer. Chris Oertel kyk my skuins aan asof ek siek is, maar sê niks. Hy sit elke oggend daar met 'n moerse skryfblok, maar skryf nooit iets neer nie. Chris Groewe, tydelike bevelvoerder van Riolonga, kyk van sy papiere af op. Sulke dik leers met doktrines en reels wat hy self geskryf het. 'N skielike genoegdoening en satisfaksie op sy gesig. Dit is uitstekende nuus. Praat net as jy iets benodig. Sy eerste reaksie na my kant toe in die afgelope maand. Kolonel, ek benodig 2 bakkies en 'n vragmotor. Ek sien uit die hoek van my oog hoe Chris Oertel en Kiewit onderlangs vir mekaar glimlag. Maar ek kry my toerusting. Kruip maar lekker gat, nê, raak Kiewit kwyt, toe ons die opstent verlaat. Ek lag. Ek het 'n job om te doen, mater, ek het daai voertuie nodig. En dan was daar Blue Kelly, 'n karakter ergens uit die geskiedenisboeke van Australië en 3-2 bataljon. 'N Noorse, stuurse, ou man wat my sommer gou laat rooi sien. Bombasties, beterweterig en op 'n een of ander manier onaantastbaar. Maar al wat hy doen is loop en moeilikheid soek. Hy hak sommer vinnig vas. Ons hak sommer vinnig vas. Kwaai woorde vlieg en hy druk sy ou rooi gesig amper in myne. Hit me, gil hy, dat die spoeg spat. Ek was nog nooit so naby daaraan om elke greintjie wrok en haat in my agter daai vyshou te plaas nie. Maar ek onthou kolonel Chris Gerwese woorde, hier diep in my onderbewussyn. Die een wat slaan word teruggestuur, werkloos. En dit kan ek nie bekostig nie. Ek draai om, loop kroeg toe en gaan drink 'n bier. En dis net daar waar die volgende probleem ontstaan, in die kroeg, en ek was nie eens by nie. Ek klim die maandag verfris en vars van die vliegtuig af, verwelkom die tropiese hitte van Kabuledo met welbehae en sien uit na die volgende 6 weke se werk. My spesmagte groep gaan uitpasseer, hulle opleiding suksesvol afgehandel. Wynand hoor ek Brigadier Nick van der Berg se stem oor die vierkant. Kom 'n bietjie nader. En ek hoor daar is donder weer in sy stem. Brigadier, groet ek met 'n aankomslag. Ek waarsku jou nou finaal. Nog 1 misstap en jy is hier weg. Saterdagaand was die finale strooi. Vlugtig herroep ek die ete saam met my familie in die spoor in Pretoria Noord en wonder vir 'n oomblik wat ek dan aangevang het. Wat bedoel jy, Brigadier? Vra ek effens verontwaardig, maar hy is smoorkaat. Blue Kelly het my alles vertel van julle dronkpartytjie. Julle het al die donderse borde stukkend gegooi. Ek trek dit van julle pai af. Brigadier, waar het dit gebeur? Ek klim nou net van die vliegtuig af uit Pretoria. Hy raak rooi. Moenie vir jou snaaks hou nie, ek weet wat julle gedoen het. Later lag Anton Beekman lekker. O, hy raas met jou. Nee, dit was ons. Ons het 'n Griekse partytjie gehou en toe al die borde in die basis stukkend gegooi op die maat van Zorba the Greek. Dankie, Blue Kelly. En toe arriveer Sakkie Maree, saam met sy swaar, Blackie, en neef Chris. Goeiemiddag, Longa, groet hy op sy normale trant. En aan die ander kant van die basis, laat val die tiffie 'n spinner van skrik. Dit tref die battery se positief en daar is die basis in donkerte gehul. Ek drink 'n verwelkomings gin en tonic, saam met hom by 'n twyfelagtige kersliggie. Die eerste van baie in die daaropvolgende weke. Sakkie Maree, die eens gevreesde en berugte RSM van Rooiplaas, later bevelvoerder van groep 5, raak die bevelvoerder van Riolonga. Ten minste kan ek en Sakkie saamwerk, ons sien baie dinge dieselfde, stem oor baie ander dinge saam en ons agtergronde loop op 'n manier saam. Vroegoggende gaan draf ons, ek, Sakkie, Blackie en Chris,
Natuurlik is ek nie vreeslik geesdriftig nie, maar laat my toch oorreed om saam te gaan. Dit ontaard natuurlik spoedig in 'n hengse kompetisie. Ou Blackie met sy lang bene is die meeste aan die wenkant. Later begin die ou wynaan terugkom en klop ek vir Blackie. Natuurlik, volgens sy praat, was Sakkie altyd eerste. Ag, daai swaar van my, nie Blackie nie, die bankbestuurder. Hy het niks in die lewe gedoen of gesien nie. Sakkie vat 'n sluk gin en tonic by die kerslig, nou al ons aan tradisie. Sê ek mos, elke storie, elke incident en elke gebeurtenis is soos 'n stompie harde kool hout, wat jy daar onder jou kaggel bere. Dan, op jou ou dag, brand jy elke aand een stompie van herinneringe. Wat de moer het die bankbestuurder nou om te vertel, of om te onthou, of om te verbrand? Nie eens ou koerante nie, nee wat, daai ou swaar van my is am useless. Om 'n bankbestuurder te wees is am 'n simple job. Ou Wynand, gaan hy voort. Eendag wanneer ons groot is, gaan ons in 'n kroeg sit, my kroeg, iewers in die Suid-Kaap, en ons gaan al die storie stompies van herinneringe brand. Ek en jy, die Riolonga stories. Blackie se kop knik vorentoe, half aan die slaap. Gin mors op die vloer en hy skrik half wakker. Beur sy lang lyf oorent en maak 'n impromptu tuist. Op Wynand se nuwe pos. Vir 'n oomblik lyk Sakkie verward. Dan lag hy spontaan. My hel, ja, op Wynand se nuwe pos. Die volgende oggend vlieg ek en 'n span instrukteurs na Kahama in die suide van Angola. Ons gaan 'n nuwe opleidingsbasis daar begin. Binne 'n paar dae is ons kamp gereed en kan ons voluit begin opleiding gee aan die 500 troepe wat daar geplaas is. Dit is 'n lekker afwisseling van Riolonga met nuwe en bevredigende uitdagings. Ek leer ken van die Portugese boere in die omgewing, as ook die eienaars van die inproses om gebou te word Tekno-Karo slagpale. Ontmoet baie Namibiërs wat begin inbeweeg op soek na besigheidsgeleenthede. Natuurlik praat daardie wêreld met my, want dis beeswêreld en ek sien die potensiaal. Ek skryf 'n aanbieding vir Lafras Looting en bied aan om vleis vir Executive Outcomes te produseer. Ek het egter nie veel hoop nie, maar tot my verbasing vra hy my nogtans om 'n besigheidsplan op te stel. Intussen het Kobus Hieman en Gert van Sail ook by die groepie op Kahama aangesluit. En Paul van der Walt as baas op Kabuledo. Kobus beveel aan dat ek vir Nelis de Wal in Pretoria nader om te help. My en Nelis se verbintenis sou daarna oor baie jare strek. Trouwens, hy is vandag steeds in Angola besig waar ek hom aanvanklik aan die besigheidsmense en goewerneur van die Koneni provinsie voorgestel het. Maar dit is met daardie eerste ontmoeting met Nelis dat ek weer vir Constant Viljoen sien. Die Vryheids Frontse kantore is in dieselfde gebou en vloer as die van Nelis. Ons loop buite in mekaar vas. Ons groet met die hand, maar dit was die koudste groet wat ek ooit van enigeen ontvang het. Later sou ek verstaan dat hy my waarskynlik blameer vir sy bedanking in 1985. Ek ontmoet vir Hubert Silje, 'n interessante man met gesaghebbende kennis oor wapens, militêre toerusting en die handel daarin. Ons raak goed bevriend. Kuier dikwels saam tot laat wanneer hy op Longa kom. Kuier ook 'n paar keer by sy huis agter Kyalami. Jy moet jou storie skryf, Wynand, die manier hoe jy behandel was, wat gebeur het, die waarheid daarachter. Jy moet dit skryf vir die wêreld om te lees. Ek antwoord verlee. Ek wil die storie skryf, maar weet nie hoe of waar om te begin nie. Ek het geen idee of dit goed genoeg sal wees nie. Gee my kans, ek gaan vir jou 'n spookskrywer kry. Hy hervul ons glase met klipdrift. Wanneer kom jy weer Suid-Afrika toe? Oor so 6 weke, antwoord ek. Hy bel die volgende dag. Ek het 'n skrywer gekry. Hy is 'n Brit. Hy het die boek geskryf oor operasie Desert Storm en hy stel baie belang. Die Hubert bring vir my 'n klein bandopnemer en paar miniatuurbandjies. Vertel jou storie op band en stuur dit vir my soos jy klaar maak. Tydens jou volgende Suid-Afrikaanse besoek kan ons die vordering bespreek en die skrywer se kommentaar kry. Hy gaan dan in Suid-Afrika wees. Weekliks stuur ek die bandjies vir Hubert. Elke keer saam met 'n lid wat met verlof gaan en elke keer bevestig hy ontvangs daarvan. Wynand, sê hy ernstig,
Met ons volgende ontmoeting in Suid-Afrika, die skrywer voel hierdie is 'n baie sensitiewe storie. Hy voel dat julle liefs nie op hierdie tydstip moet ontmoet nie, maar dat ons eers voortgaan met die bandjies. Hy skryf intussen. Daar is daarom nou 'n nuwe regering, begin ek. Dink jy daar kan moeilikheid kom? Kom ons wees net versigtig. Daardie aand gaan eet ons as 'n gesin uit. Ek moet vroeg die volgende dag na Angola vlieg en wil graag 'n vroeë aand maak. Gelukkig lê alles gereed om gepak te word. Op my bedkassie lê R15,000 in kontant geld wat ek benodig vir Kahama. Maar dis toe ons terugkom by die huis, merk ek heel eerste op dat die skuifdeur op 'n gleuf oop staan. Maar ek het dit self gesluit. Daar was ingebreek. Ek stap vinnig in die gang af, loer by elke vertrek in en stop dan dood in die deur van Klippie se slaapkamer. Dit is in chaos. Sy rekenaar lê op die grond. Dis met 'n swaar voorwerp in stukke gekap en die harde skuif is weg. In die hoofslaapkamer lê die R15,000 onaangeraak. Ek voel verligting oor my spoel, maar my skootrekenaar is weg en so ook my bandopnemer en die bandjies. By nadere ondersoek blyk dit al te wees wat weg is. Joubert skakel my voor 6:00 die volgende oggend. Die skrywer is laas nag in sy hotelkamer gegryp en op die vliegtuig gesit met 'n waarskuwing om nie weer terug te kom nie. Ek voel 'n koudheid, 'n lamheid deur my gang. Luister iemand na my gesprekke en hoe weet iemand hiervan? Het die skrywer dalk uitgepraat of word ek dopgehou? Ek staan al op die lughawe toe die selfoon lui. Wynand weer hier, dis Piet. Ek het nou net jou rekenaar onder oog gehad. Ek is verstom. Hoe en waar? Piet fluister praat. Op die lesenaar van 'n militêre intelligensie agent. Lê laag, makker. Ek vlieg nou Angola toe. Dis goed, sê hy. Dit was die einde van my storie, of dan die poging om my storie oor Kabina te vertel, om die verraad wat ek so eerstehands ervaar het te boekstaaf en aan almal te bewys dat alles nie so kosher was in die ou bestel nie. En ek besef dat die tentakels van die ou magte steeds baie verder strek as wat ek ooit sou kon dink en glo. Eers 30 jaar later sou ek weer aan die storie kon raak.